Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Hartelijk welkom bij ons Bybelkuier. Advent is die tijd in die jaar waarin ons gereed maak om weer te dink aan Jezus wat op een keer aarde toegekom het. Hy is ons koning en het beloof dat hy eendag weer gaan kom. Ons is in die tweede week van Advent. Die adventkrans hier langs mij het nie een begin of een einde nie. Dit beteken Jezus is voor altijd en altijd ons koning. Daarom kuier ons vanavond bykie saam uit Jesaja 40 vanaf vers 1. Ek lees dit voor ons. Soos een herder verzorg hy sy kudde is die opskrif. Die uitkomst is hier, die uitkomst is hier. Dit, sê julle God, moet julle vir my volk sê. Bring vir Jerusalem die goeie tijding. Sê vir hom, sy swaarkry is verby. Hy het geboet vir sy sonde. Hy het van die Here die volle straf ontvang vir al sy sondes. Iemand roep, maak vir die Here een pad in die woestijn. Maak in die barre wereld een groot pad vir God. Elke laagte moet opgevul word, elke berg en rand moet gelijk grond word, elke bult moet een gelijkte word, en elke koppie een vlakte. Dan zal die macht van die Here geopenbaar word, al wat leef zal dit zien. Die Here zelf het dit gesê. Iemand sê roep, en ek vra, wat kan ek roep? Alle mense is soos gras, alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom, gras verdor en blomme verwelk, as die Here sy wind daar oor laat waai. Dit is so, die volk is soos gras, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly vir ewig. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, roep hard, Jerusalem. Jy wat die goeie tyding moet bring, moet nie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier, die Here God kom. Hy is die machtige, hy regeer. Hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het. Die wat aan hom behoort, is by hom. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy in sy arms by mekaar. En hy dra hulle teen sy bors, hy sorg vir die lammeroeie. Medegeloofsreisigers, elkeen van ons beleef die een of ander tyd ballingskap in ons lewens. Dit beteken, ons is op 'n plek waar ons nie wil wees nie. Dink maar net 'n bietjie. Dit kan die wanhoop en die hartseer wees van mense wat die afsterwe van 'n geliefde moet hanteer en verwerk. Die hartseer van kinders wat deur 'n egskeiding in twee geskeur is. Die skuldgevoel van 'n man wat sy werk verloor. Dit is die inperking van en die vrees om COVID-19 op te doen. Die onsekerheid wat die ekonomie bring. So kan ons voortgaan om negatiewe dinge op te noem wat ons 'n intense ervaring van trauma, moedeloosheid en uitsigloosheid gee. Dit is presies wat die volk Israel tydens ballingskap beleef het. In Babel was hulle ver van hulle huis af en hulle moet daar in die vreemde leef. Deurgaans is hulle bewus dat Jerusalem verwoes is en die tempel wat hulle as woonplek van God verstaan het, is vernietig. Geen wonder hulle wil nie sing nie en by die riviere van Babel sit en huil volgens Psalm 137. Die boek Klaagliedere verwoord kragtig hierdie ervaring van verlies, ontwrigting en ontworteling. In Klaagliedere 1 word die beeld gebruik van Jerusalem wat onbedaarlik die hele nag huil met trane wat oor sy wange loop.
en daar is niemand om te vertroos nie. So weerspiel klaagliedere ook iets van Israëlse ballingskap ervaring. Daar is een diep gevoel van thuisteloosheid, trauma, van treurigheid en een gebrek aan troos. In so een situasie aanvaar een mens dan makkelijk die beskrywing van die werkelijkheid wat so oortuigend in daardie situasie lyk. In so 'n situasie kan ons Christelike geloofstorie net te swak lyk vir ons om in hierdie situasie van hulp te wees. Of as kerk kan ons dink dat die Christelike boodskap daarom te naïef of broos is om die komplekse uitdagings van ons dag die hoof te bied. Te midde van sulke tye en sulke vrae en sulke gedagtes, kan ons nou die woorde van Jesaja 40 vers 1 hoor en vir onsself toeëien. Die uitkoms is hier, die uitkoms is hier. In die nuwe vertaling van 2020 staan daar troos, troos. Troos my volk. In Jesaja 40 word die boodskap van die profeet in 'n nuwe situasie weer opnuut toegepas. Maar nou is die boodskap nie meer die van oordeel nie, maar een van troos, uitkoms en verlossing. Dit bring die boodskap van troos, of in die woorde van vers 2, bring vir Jerusalem die goeie tyding. Die goeie tyding is juist die boodskap van die tyd van straf is verby, daar is vergifnis, genoeg van hierdie straf, oordeel en ballingskap. Daar is uitkoms. Die ballingskap het nie die laaste woord nie. Die profeet moet hierdie woorde bring, hierdie alternatiewe visie verkondig vir die wat trauma en troosteloosheid beleef. Maar ons hoor hoe die profeet teestribbel teen hierdie roeping, wat help hierdie boodskap tog in die lig van mense, van menslike verganklikheid en kwesbaarheid. Die volk is soos gras. Jesaja 40 maak dit duidelik dat die boodskap van troos nie in menslike moontlikhede veranker is nie, maar in die ewige blywende woord van God. Hierop bou die trooswoord. Die troos is nie geleë in mense se vermoëns nie, maar in die betroubaarheid van God en sy woord. Die goeie nuus word begrond in die karakter van God. Hierdie God is nie sonder mag nie. Hy is nie ondergeskik aan die Babiloniese gode nie. Hy is die magtige wat oorwin in stryd en regeer. Maar sy mag is nie die mag van 'n wrede despoot voor wie ons in vrees en bewing moet leef nie. Nee, dit is die mag wat gedrenk is in die liefde en sorg. Die magtige heerser is ook die herder, en die herder is die lam wat heers. Wanneer ons weer op 'n plek in ons lewe is waar ons nie wil wees nie, moet ons hierdie woorde van Jesaja 40 onthou. Daar is troos, daar is uitkoms, en onthou, hierdie woord is gebou op God se woord. Die God wat nie gedra word nie, maar hy wat ons dra. Soos 'n herder versorg hy sy kudde, die lammers maak hy bymekaar in sy arms, en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammer ooie. In hierdie wete kan ek en jy in hierdie unieke omstandighede rus en vrede vind. Hierdie God staan ons by. Hy is God met ons, Immanuel. Onthou, volgens vers 9 kan ons hierdie goeie nuus verkondig. Klim op die hoë berg, roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring. Sê, julle God is hier,
die Christus, wat die goeie herder is, wat sy lewe vir sy skape afgelê, sodat hulle die lewe in oorvloed kan hê. Kom ons bid saam. Ons troue Vader, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike woord vanaand, wat ons kan hoor en kan lees en kan weet dat dit waar is. Want dit kom van die lewende God. Die God wat altyd teenwoordig is by ons. Die Immanuel wat sy seun gestuur het. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Here, skenk ons nou daar die lewe in oorvloed deur Jesus Christus ons Here. Amen. Dankie dat jy saam gekyk het en reageer asseblief en ek hoop julle het almal of julle almal sal vrede en rus in Christus beleef. Rustige aand vir elkeen.